Goeiedag. Sondag het ons gelees hoe dat Jesus mense onderbreek. Daar in Lukas 24, terwyl hulle besig is om te praat, boeps, daar's Jesus daar tussen hulle. En skielik onderbreek Jesus die hele gesprek. Vandag wil ek 'n ander teks aan jou voorhou en dis natuurlik Psalm 118 vers 24. En daar staan: "Dis die dag wat die Here gemaak het, hierdie dag soos ons nou praat, laat ons daaroor juig en hom daaroor prys." Hierdie dag is deur God gemaak en in hierdie dag wil God ook met jou praat. Heel dikwels deur 'n onderbreking. Mag jy vandag daarop ingesteld wees wie, wat, waar vir jou sê, wanneer, wat gebeur, watter gedagtes in jou opkom as jy iets hoor, en uiteindelik begin jouself die vraag afvra: wat is die Here besig om vir my te sê? So ingesteldheid dat hierdie dag deur God gemaak is en natuurlik dat Jesus ons telkens onderbreek om ons te lei, gee vir 'n mens 'n bewustheid van God praat met my. Ja, met my. Jy wat daar sit, jy wat na hierdie video kyk, met jou in jou konteks. Mag die Heilige Gees vir jou sensitiwiteit gee om fyn te luister tussen al die goed wat rondom jou gebeur en om te kan hoor, so waar, die Here is besig om met my te praat. Mooi dag vir jou.